Goed, vandaag gaan ons die werkie een beetje anders doen als altijd. Juffrou Willie, jij moet gauw 20 potloode gaan haal. Maak een saakie enige kleur, het kan een mix wees tussen vetkruid en monamies en potloode. Of net 20 enige potloode. Gaan kry hulle gauw vinnig. Pos gauw die video, dan gaan kry hulle. Ok, het jy dit. Nou dit werk so, ons gaan nou 20 getalname doen, en jij moet hard praat, want anders kan juffrou jou nie hoor nie. Ok, ek wil jou graag hoor, sê gaan baie of en probeer luister, dat ek jou kan hoor. Alright. Goed, kom eens kyk, hoeveel kry jy reg. Juffrou gaan vir jou getalletjie wys, en jij moet die getalletjie vir my sê. As jy hom reg het, mag jij een van jou 20 potloode in 'n houertjie gooi. En dan kyk ons op die einde, hoeveel uit 20 het jy reg gekry? Goed, so sit al jou potloode by mekaar, en dan mag nou niks nog in jou houertjie wees nie. Ok, goed, kyk gaan na die eerste een. Wat 'n getal staan daar? Daar staan 104. Het jy hom reg gesê? As jy hom reg gesê het, mag jy een van jou potloode vat en jy mag hom in die blikkie gooi. Goed. As jy hom verkeerd het, dan moet jy kyk of jy nou die volgende een kan reg kry. Wat staan daar? Jy moet hard praat. Goed, hier staan 114, want ons weet, daar is 1 vir die honderde, en hierdie weet ons is mos 14, so dan sit 114. As jy hom reg het, sit een van jou potloode in die blikkie. As jy hom verkeerd het, probeer die volgende een. Wat staan daar? Jy mag nie cheat nie, jy moet hard die antwoord sê. 135. Goed. 135. As jy hom reg het, sit een van jou potloode in die blikkie. As jy hom verkeerd het, probeer die volgende een. Goed, as jy hom reg het, sit 'n potlood in die blikkie. As jy hom verkeerd het, hier is die volgende een. Wat denk jy is daai? 123. Goed, volgende een. 70. Volgende een. 178. Baie mooi. Volgende een. 155. Dat is 2 5's, nee. Volgende een. Een makkelijke een. 110. Kyk hierdie vreemde een. Dink jy gaan hom reg kry? Dink gou oor hom, dan sê jy hom hard. 111. En daai een? 102. En daai een? 121. En hierdie een? 106. En hierdie een?
110. Sit jy nog elke keer vir jou 'n potlood in wat jy een keer reg kry? Goed, volgende. Honderd 77. Probeer eers kyk wat daar staan en dan sit jy net 100 by. 177. Probeer eers kyk wat hierso staan. 69 en dan sit jy net 100 by. 169. Het jy hom reg? Sit vir jou potloodjie in. As jy hom verkeerd het, probeer die volgende een. 149. Volgende een. 183. En die heel laaste een. Maklik, nee? 100. Goed. Juffrou Hoop het sommer baie potloode in jou blikkie gegooi en dat jy baie van dit reg het. As jy baie verkeerd het, probeer weer van vooraf en kyk of jy 'n bietjie beter doen. Sterkte met jou werk. Tata.